Okay, hou nou op worry. Als gaan oké okay wees. Sê nou ek sê die verkeerde ding. Ja, maar daarom moet jy die meeste in jou ore. Bly kalm. Bly kalm. Sorry, ek doen nie eintlik bakkies nie. Hey, wat van ouwe Lex? Ek kan R30,000 vir dit kry. Verkoop het! OLX, gratis online snuffeladvertensies, waar kopers en verkopers mekaar ontmoet. Wat? Is nie 'n bakkie nie.